naam is Wesley Smit en ons is deel van die Johan Klaasen boerderygroep en ons is 'n besproeiingseenheid in die Bothaville distrik. Ons is hoofsaaklik 5 gewasse. Ons het wel 'n 5de in die jaar ingebring, soja, so wintergewasse is koring en dan die canolas en dan in somergewasse is die aartappels, sojas en dan mielies. Die behoefte vir die besproeiing, ons is in 'n bevoorregte posisie om langs die Vaalrivier te sit, so die uitdaging was om die water te benut teen die laagste energiekoste of inset. Dis ons grootste uitdaging en om die risiko tussen besproeiing en droëland is dit uit en uit die besluit gewees om 'n eenheid te hê wat jy op kan beplan met water teenoor reënval wat onbepland is. So dit was maar die behoefte gewees om die besproeiing te gebruik om dan nou 'n twee-seisoen struktuur te hê om dan in te staan vir 'n ander eenheid wat swakker doen in 'n swakker reënvaljaar. Dis waar die besproeiing hulle plek het. Spulpuntgewys op die eenheid het ons 42 spulpunte waarvan dan nou 8 reintjies is. 2 jaar terug die eerste 3 en dan vanjaar die volgende 5. En dan hoofsaaklik word hulle bederf met al die gewasse op die oomblik. So hulle is in 'n bevoorregte posisie om almal nat te maak. Ons het 7 torings wat 50 hektaar is en wat afkom tot op 2 torings wat dan nou 6,5 hektaars is. Die reintjies is nou hulle tweede seisoen en dan vanjaar se nuwe 5 gaan dan aanvanklik dan nou hulle eerste seisoen wees. Die keuse op die reintjie is ook interessant. Die kompetisie is bittergoed en die besluit was baie moeilik geweest. Ek het aanvanklik vir Patrick gebel en gesê ek is besluitloos, ek gaan julle naam in 'n hoed gooi, die kompetisie en julle, en ons gaan 'n naam trek. En hy het gesê nee, daar moet iets uitstaan en ons het regtig navorsing gaan doen en die produkte is so goed deesdae en ons het toe ons besluit gemaak, ons as familie georiënteerde boerdery het vasgestaan op die feit dat as ons gaan met 'n reintjie, voel dit vir ons soos familiebesigheid. As ons met Patrick en sy span praat, voel dit soos familie. Dit voel nie ons praat met 'n agentskap, dit voel ons praat met Reintjie Internasionaal. En dit was aanvanklik die besluit gewees. Op die reintjie, ons het regtig mooi gesit en kyk hoe hy ontwerp is en hoe sy struktuur aan mekaar gesit word. En as jy hom vergelyk met die opponent, daar waar die spreier sprei, het hy minder struktuur en dit voel vir ons om daai struktuur val meer water op die gewas self en die afloopwater na die wiel toe is baie minder, wat dan nou vir jou effek, ons kan dit nog nie bevestig, maar dit voel vir ons of die spoor vlakker loop as die opponerende fabrikate. So dis nog iets wat ons ondersoek en nagaan en kyk of om dit te bevestig, maar dit is op die oomblik wat dit vir ons voel, omdat dit 'n ligter struktuur ook is. As ek 'n reintjie moet aanbeveel vir enige ou, sal ek vir hulle sê, gemaak dalk 'n draai by reintjie, want hulle maak reeds 'n draai by my.